Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek kom op 'n ongelukstoneel en 'n gruisame toneel en een van die voertuie het aan die brand geslaan en die vlamme op hierdie voertuig staan hoog, 7 meter, baie naby aan 10 meter, en terwyl ek nou 'n entjie daarvandaan verby beweeg in my voertuig, voel ek die hitte wat deurkom van hierdie vlamme, voel ek hoe warm dit is. En toe ek nou net verby is, toe besef ek, een van die dae, dan gaan Jesus sy bruid kom haal en dan gaan ons voor die regterstoel staan. Party gaan mense gaan hoor, gaan weg van my af, vervloekte, ek het jou nooit geken nie. Ander gaan hy sê, kom in my kind, kom in, ek het lank vir jou gewag. Maar die wat weggewys word, daar wag 'n vlamme hel. En so seker as wat daar 'n hemel is, is daar 'n hel. En die woord leer, dis 'n vlam wat nie uitgeblus gaan word nie. En my liewe vriend, toe ek daai hitte voel en ek besef hoe warm dit is, toe sê ek, nooit in der ewigheid sal ek ooit wil beland in 'n vlamme hel nie. Ek sal baie eerder saam met die koning van konings wil wees, saam met hom feesviering hê. En ek wil u bemoedig, u moet seker maak jou lewe is skoon, maak seker jou lewe is mooi, dat jy nooit, nooit, nooit 'n kans sal staan om in 'n vlamme hel op te eindig nie, maar eerder, baie eerder, saam met die koning van alle konings, vir ewig en altyd sal wees. Herlewingsgroete.